Dankie Here dat ons nou die hoogtepunt van eenheid met U kan vier. Christus is in my die hoop op heerlikheid. Here, op hoe groter, op hoe meer wonderbare wyse kan ons dit vier as juis met die nagmaal. As ons na die tekens kyk, as ons kan kyk soos wat die Ou-testamentiese gelowiges gekyk het na die tabernakel, gekyk het na die Torah, die Shabbat beleef het, kan ons nou kyk na die brood en die wyn of die matzo en die druiwesap. En kan ons sê, soos in die hemel, so ook op die aarde. Maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Deur die geloof gaan jy letterlik hierdie skrif in jou mond sit. Vier ons dat ons een is met hom. Here Jesus, dit is die liggaam. Here Jesus, dit is die bloed. En wanneer ek dit gebruik, ervaar ek, beleef ek, glo ek, dat ek met u verenig is, en dat ek geestelik met u een is vanmôre. As ons die nagmaal gebruik, staan ek en jy daar weer voor die kruis. Hier by ons is Johannes. Ja, al die ander lot wat Jesus uit jou, maar is Johannes, die disipel wat Jesus baie lief gehad het. Ons sien sy ma, Maria. Ons sien vir Maria, die vrou van Klopas. Ons sien die ander Maria en ons sien Maria, die moeder van Jesus, Maria Magdalena, ons sien Maria, die moeder van Jesus, sy sister, vier vrouwe. Op hierdie oomblik is hulle gebroke. Maar weet jy, ons het die res van die verhaal. Ons weet wat gebeur het. En ons weet waarom Jesus dit gedoen het. En nou, vereenselwig ek my met Jesus Christus, en ek sê, ek is met Christus gekruisig. En ek leef nie meer nie. Dis 'n geloofsuitspraak en dis wat die Heilige Gees my mee gaan help. Ek het van mos gevraai met my hiermee help. Maar Christus leef in my. En nou hierdie geloofsuitspraak ook. En wat ek nou in die vlees lewe, hierdie liggaam van my wat so gebroke is, leef ek deur die geloof in die Seun van God, sy trou, sy beloftes aan my. Hy het my lief gehad en hy het homself vir my oorgegee. Dankie Here vir hierdie tekens, vir u liggaam en vir u bloed. Ek seën dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En Here, as ons dit gebruik, openbaar u self uniek aan elke een van ons. Op daardie plekkie waar ons nou in die lewe is. Ons aanbid U. Kom ons gebruik die nagmaal saam met hierdie prentjie en hierdie skrif in ons harte. Ons vertrou die Heilige Gees dat hy ons gaan lei. Dit is vir jou. En dit is verseker ook vir jou. Kom ons gebruik die nagmaal saam.
Here Jesus, U is in my. U is in my. U is in my. Ek is wedergebore deur die Gees. Ek is aan U verbind, ek is verenig met U en ek vier dit nou met hierdie brood en wyn. Heer, ek vier dit ook soos 'n ete by 'n verbondsluiting. Want ek vier ook dat U in my is, my Here, en dat ek in verbond, 'n nuwe verbond met U lewe. Dankie, o Gees van God, dat U by my is. Dankie dat U my in die volle waarheid lei. Dat ek vanuit U lewe, deur U lewe en tot U lewe, dat ek maar net kan is, omdat U in my is. En ek eer U daarvoor. In die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Mag jy die genade van ons Here Jesus Christus beleef en die innige liefde van God. En daardie gemeenskap, daardie intieme gemeenskap van die Heilige Gees, mag jy die vaste geloof en ervaring hê dat die genade, liefde en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou is en jou vashou in hierdie lewe wat ons moet lewe. Die Here seën jou. Amen.